Eerste leesboeke, Stout Hond en Nee Nelly, nee. Kom ons lees. Stout Hond. Die Stout Hond sit op die kar. O, gits, kyk sy vuil pootjies. Die Stout Hond sit op die blomme. Ai, tog. Die Stout Hond sit op die mat. Ai. Die Stout Hond sit op die stoel. Ooh, mama is kwaad. Die Stout Hond sit op papa. Stout, Stout Hond. Wat maak hulle? Hulle bad vir die hond. En dit is die einde van die story. Nou is die hond skoon. Kom ons lees saam. Nee, Nelly, nee. Nelly eet die sak. Nee, Nelly, nee. Nelly eet die sokkie. Nee, Nelly, nee. Nelly eet die vrokkie. Nee, Nelly, nee. Nelly eet die hoed. Nee, Nelly, nee. Kyk hoe kwaad is sy. Moenie my hoed eet nie, Nelly. Nelly eet die koek. Nee, Nelly, nee. Eet die gras, Nelly. Wat sê Nelly? Nee. Fluit, fluit, my story is uit.